Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in Spreuke 11 besig om te soek en te praat oor wysheid en hoe kan ons slimmer leef hierso op planeet Aarde. Spreuke 11 vers 17 sê: "’n mens wat vrygewig is, baat self daarby. 'n Wrede mens vernietig homself." Ek dink hierdie is woorde wat wysheid net van spreek. 'n Mens wat vrygewig is, baat self albei. So die skrywer sê, ek het geleer in hierdie lewe. Ek was vrygewig, toe kom ek agter, daar kom dinge terug na my toe. Ek baat self albei. Buiten laat dinge terugkom na my toe, ek voel beter, ek deel wat ek het, ek is 'n seën vir ander mense. Dit doen iets aan my emosioneel om vrygewig te wees. Ek leef met 'n oop hand. Oop hande kan weer ontvang. So onthou, hierdie woorde van Spreuke is wyse woorde uit ondervinding uit. Dis nie net uit die kop uit wysheid nie, is ek het geleef. Ek was synig en dit het my seer gemaak. Ek het geleef. Ek was vrygewig en dit was goed gewees. En dan die tweede gedeelte sê, 'n wrede mens vernietig homself. En ek kan nie anders as om in Jesus se woorde te dink. Hy wat uit die swaard uit of met die swaard leef, sal ook deur die swaard sterf. Dis daai wysheid van hoe jy leef, wat jy saai sal jy maai, wat jy uitgee kan jy terug. En dis die wysheid van Spreuke. Dis die reëls van hierdie samelewing. Dat die meeste kere dit wat jy saai kry, die meeste kere dit wat jy uitgee, kom terug na jou toe. Die meeste kere is dit hoe die lewe werk. Ongelukkig fokus ek en jy baie op die uitsondering van die reël. Ja, maar daai ou is synig en kyk hoe ryk hy. Dis die uitsondering. Die reël is, die persoon wat vrygewig is, geniet hierdie lewe meer. Bly eerder by die reëls as die uitsondering. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie wysheid, Here. En ja, ek het 'n keuse, hoe wil ek leef? Wil ek met wysheid leef of wil ek met die uitsondering leef? En Here, die uitsondering is juis wat dit is. Dis net 'n uitsondering. Nou en dan werk dit. Maar die reëls, die beginsels van saai en maai, die beginsels van liefde, die beginsels van vrede, dit werk elke keer. Help ons om hierby te bly, Here. Dankie vir hierdie wysheid in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre op die verskillende platforms, mediums, kan jy saam met ons eredienste ook geniet, stream dit, kyk dit op TV, Facebook, al hierdie plekke en geniet dit saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.